Reg, so ons is lewendig. Daar sê skeken, right. You'll see that the problem. Okay, right. Almal is gelukkig as ek Google. Dis wonderlik. Foon aanskakel. Onthou asseblief dat ons Vrydag 'n toets skryf. Gister het iemand met my kom gesels oor die toets. Is dit aan? Ja, dis werk dit enigstens. Kan jy beter hoor daar agter? Kan jy beter hoor? Adidas? Jy kan hoor? Okay, uitstekend. So, onthou asseblief dat ons die toets skryf. Iemand gister met my kom gesels oor die toets en 'n vraestel van verlede jaar saamgebring. Maar verlede jaar se toets was einde April. Die ooreenstemmende toets. So, dis nogal sinvol om na verlede jaar se toetse te kyk. Hulle was op verskillende tye. Hulle het al ander werk behandel. 'n bietjie verder gevorder as ons. So, net genoeg vir die bepaalde volgende aanspreek. As jy sien teken nie, dan sê hulle keer ja. Ek het gister met die persoon gepraat oor om stad is om te werk. En hy het vir gesê, so vandag gaan ek kom, ek weet nie wat ek gaan doen nie. Ek weet nie wat die regiment ek op geuit het. Maar, as hy dit nie vandag gaan doen, kan ek dit self môre doen. Nee, môre is donderdag. Vrydag doen en julle die punt op die website. Okay. Dit is semi-rock solid belofte. Het is so maklik om iets te beloof. So, maar ek gaan regtig hard probeer. Net oor die toets. So, ek het net hierdie bladsy 'n bietjie verander sodat daar nie al daardie details is van die toets hier nie, maar nou 'n aparte bladsy. So, hier is die vorige toets en Vrydag se toets sal nog al hierdie werk behandel. Ons kan dit nie ignoreer nie, want dit is eenvoudig goed wat ons reeds verstaan. So, julle weet al almal hoe om die stellings te skryf en wat assignments beteken en dit is onvermybaar om het weer te vra. Maar ek gaan aanvaar dat jy dit kan doen en julle het nie heeltemal so hard gevaar in die vorige toets nie. Weerens, moenie bekommerd wees daaroor nie, onthou die swakste punt van jou eerste 3 toetse word weggegooi. Dis net die finale toets wat ons moet hou, die moet hou, maar dit is dalk sinvol vir jou weer die deur te gaan. Wat Vrydag se toets betref, het ek 'n paar vrae bygesit.
En hulle is tricky vrae. Maar daar's niks wat ons nog nie behandel het nie. So, ons het maandag maandag gepraat oor die globale veranderings wat almal kan sien en verander. So al static methods, al statiese metodes of funksies kan daardie twee veranderings X en Y verander. En hulle doen dit ook. Mystery 1 verander aan X en mystery 2 verander aan Y. Hier is ons my altyd met 'n roeping na mystery 2 en stuur hierdie waardes oor en dan toon hy en stuur wat daar terugkom stuur in X en dit toon dit op die skerm. So werk dit spesifiek hier, ek gaan nog toetse bysit, nog voorbeelde bysit, maar jy moet beslis hierdeur kan werk en die regte antwoord kry sonder om op hierdie knoppie te druk. Wat is dit? Dit is iets wat toets of continue en break of jy dit verstaan. Hierdie eerste vraag ja, om 'n switch te skryf. Hierdie vraag kyk of jy do while kan doen. En hierdie is net voorbeelde. As ek wil, kan ek al die vrae in die toets oor 'n do while doen, maar is 'n bietjie dom vir my wees. Okay, so daar's toetsvrae. En bo-aan is ook hierdie lys van onderwerpe. Een van die onderwerpe is biblioteke, libraries, waar ons eers maandag begin praat. Maar konseptueel is biblioteke nie moeilik nie. So al wat dit is dat in steede van om al my kode in een groot leer te gooi, sê ek, al hierdie kode het te doen met dieselfde onderwerp, hulle spreek dieselfde kwessie aan. Byvoorbeeld, ons het gekyk na 'n voorbeeld. Maak dit groot. So ons het kyk na hierdie Google projek en daar's 'n package vir hom en binne sit ons leer Google. En Google vra vir die gebruiker vir 'n query. Kom ons kyk wat hy hier doen. Ja, hy doen toets met die database. Maar basies vra hy vir die gebruiker vir 'n query en hy vertoon die resultate. En wat hy ook doen is hy soek in 'n database vir daardie resultate om die resultate te kry. Maar ons kon al daardie databases metodes, so search database, add person result in 'n database. Ons kon dit alles in hierdie een leer gesit het, so die een lang main leer het. Maar dis 'n slegte idee, want later dan as jy groot programme kry soos die projek, gaan hierdie leer 5000 lyne lank raak. En dan as jy iets soek, gaan jy nie maklik kry nie, of jy gaan deur mekaar op die verkeerde ding verander. So al die databases goed, het ons in 'n ander leer gesit, 'n ander biblioteek. Dis 'n ander Java leer. Hier is hy. Kom ek kyk net of ek hom groter kan maak. So hier is 'n ander Java leer, public class database. En hy bevat, kom ons kyk wat hy bevat. Hy bevat hierdie globale veranderlike Piston results, wat 'n skikking van stringe is. Dis 'n lys van al die resultate wat hy stoor oor Piston. En hy bevat hierdie int veranderlike, wat ook globaal is. Al sy metodes kan verander. Piston count wat tel hoeveel resultate ek al ingesit het. En dan het hy 3 metodes. Een se naam is init database. En hy stuur niks terug nie, hy's void. Results en dan piston count. Ek weet globaal. En ons het 'n funksie genaamd add piston result en hy stuur ook niks terug nie, maar hy vat 'n string parameter, 'n string argument en hy verander ook aan piston results en piston count. En dan is daar iets wat genoem word 'n funksie search database en hy vat 'n question wat hy net ignoreer, hy gebruik glad nie en hy stuur 'n skikking van stringe terug. Die skikking wat hy terugstuur is piston results. So ons het dit gedoen en hierdie funksies het almal te doen met die databases, so ons sit hulle in hierdie een leer. Nadat ek dit gedoen het, nadat ek in hierdie leer gesit het, is nie regtig nodig vir my om te weet hoe dit geïmplementeer is. Google, kom ons kyk hier. Piston result stoor
die resultaat in add piston result, stoor die string wat ek kry, result, stoor hy in daardie skikking by posisie piston count. En dan maak hy piston count 1 meer. So dit is wat add piston result doen. Maar Google weet nie daarvan nie. Hy weet nie dit is hoe dit werk nie. Al wat hy doen is, hy roep maar net vir add piston result, 3 keer met 3 verskillende stringe. So hierdie Google werk, ek het die database ook gehighlight, ek het nie. Google roep maar net hierdie funksie, die metode, 3 keer, sonder om te weet hoe dit geïmplementeer is. Hy vertrou dat wie ook al die database geskryf het, dit reg geïmplementeer het. En hy gee nie om wat die implementasie is nie. Ek kan nou aan daardie implementasie gaan verander. Ek kan sê, kom ons implementeer eers vir piston result, en dan stoor ek hier is antwoord by piston result -1. Dit is identies dieselfde ding, of dalk iets anders. Ek het die implementasie verander, maar ek hoef glad nie aan Google te verander nie. Google.java kan bly, kom ek skryf dit. Google.java kan bly net soos hy is. Hy roep net hierdie funksionaliteit in die database biblioteek. Dit is basies, database is basies nou 'n biblioteek wat ek vir myself geskep het. So, dit is 'n baie kragtige manier om in steede van 'n enorme probleem op te los, die probleem op te breek in deel A, deel B, deel C, deel D, verskillende biblioteke te sit, en dan een program te hê wat net hierdie dele gebruik. So dit is soms tricky om te weet, hoe moet ek my probleem opbreek? Wat moet ek aparte dele maak? Is dit regtig nodig? Is dit genoeg dat ek net een database biblioteek het? Of het ek dalk 2 verskillendes nodig? Een wat die data manipuleer en een wat net daardeur soek, resultate voorsien. En dit is waar om gridsachteware te skryf, dit is waaroor dit alles gaan. Hoe breek jy 'n probleem op? Wat is die struktuur wat jy gaan gebruik? Watter biblioteek gaan watter ander biblioteek gebruik? Daar is 'n naam vir wat ons hier gedoen het. Wat julle weer in die tweede semester gaan teken. Dit word genoem enkapsulasie, encapsulation. So ons het al die kompleksiteit van database geënkapsuleer in 'n biblioteek. En enigiemand wat wil gebruik, kom ek kyk of ek iets kan doen. Dis nie wat ek wil doen nie. Wat ek wil doen is om dit weg te steek. Ek kan dit ook nie heeltemal wegsteek nie. As ek nie helemaal dit sien. Enigiemand wat database wil gebruik, hoef nie die implementasie te verstaan of te ken nie. Hulle moet net weet watter metodes maak database vir my beskikbaar. En as jy Eclipse gebruik, gee hy vir jou in Herald's in 'n venstertjie 'n outline van hierdie klas. En hierdie outline sê vir jou, daar is hierdie 3 metodes. Search database met 'n string vat en 'n string array stuur. Dit is op die rekenaar wys. Dan kan die mense op YouTube ook sien. So daar's hierdie funksie en ek wil dit juist nie vir julle wys nie. Ek kan dit kleiner maak. So daar's search database wat string aanvaar as parameter en vir ons 'n skikking van stringe terugstuur. En daar's in 'n database wat niks terugstuur nie en daar's add piston result wat 'n string vat en niks terugstuur nie. Ek moet natuurlik nog steeds iets van die biblioteek weet. Ek moet weet dat ek heel eers in 'n database moet roep. As ek dit nie doen nie, gaan my biblioteek nie werk nie. En ek moet weet dat ek moet add piston result roep voor ek search database roep. Anders gaan ek nie terugkry wat ek ingesit het. So daardie tipe op 'n hoër vlak reëls wat ek moet volg, die semantiese reëls van die biblioteek gebruik, is ongelukkig nog steeds daar en daar's maniere wat mense probeer om dit aan te spreek, maar in die meeste gevalle moet jy net so van weet. Ek kan dit aanspreek in database. Ek kan in database sê, waar is database nou? In database kan ek hierso 'n veranderlike bysit, public static boolean, database initialized.
En aan die begin is dit vals. Dan het ek 'n ekstra gebale veranderlike bygesit. Almal in database kan dit sien. En in 'n database byvoorbeeld kan daardie veranderlike waar gaan stel. En add person result kan dit gaan toets en net iets bysit as jy weet die database is reeds geïnisieer. En search database kan dieselfde doen. Hy kan sê as die database geïnisieer is, dan stuur terug person results. Else, okay, wat gaan ons terugstuur as dit nie geïnisieer is nie? Wel, kom ons stuur net 'n nuwe string skikking terug wat leeg is. So 'n lys met 0 stringe. Maar in die algemeen word dit eintlik beskou as lelike kode. Om sulke vlaggies oral oor die tyd te stel, om seker te maak dat iemand die semantiese reëls van jou biblioteek volg is nie altyd geïntegreer. Dit raak nie te kompleks om te leer. So daar's ander maniere waarvan jy baie later sal leer. Okay. So, kom ons praat net nog wie vir 100% gemaklik met biblioteke? Nie skaam is nie. 3 mense. Okay. Wie vir 100% ongemaklik met biblioteke? Net 'n paar mense, iemand wat sy hare kan. Okay, right. Okay. So kom ons praat maar oor biblioteke. Ek sê vir die 3 mense wat ongelooflik gemaklik voel. Kom ons praat oor die tipe biblioteke wat jy nodig gaan hê vir jou projek. Kom ons kyk of ek nog op die web is. Uitstekend. Vanaand het iemand se oë seer maak om dit te sien. En kom ons gaan hiernatoe. So ek dink dit is relatief duidelik. Ja, altyd 'n tricky storie. Kom ons kyk of dit werk as ek dit skryf. Okay. So vandag is die 2015 beslis. Dis beslis die 3de maand en dis omtrent die 25ste rolweg. Bladsy 1. O ja, so die fokusprobleem, nee. Moet ek dit doen? So ek kan nie lekker fokus nie, want daar is nie genoeg lig nie. Maar ek het 'n oplossing uitgedink. Vanoggend dit goed gaan werk. O nee. Dit lyk soos 'n Blair Witch project. Okay, right. Dit is glad nie oplossing. Okay. Ek gaan my nie voorstel aanskakel, maar dan gaan dit weer te veel skyn. Kom maar wat. Miskien is hy net nie baie goed nie. Ek gaan aan, kom ons maak 'n bietjie ligter. Okay, dit lyk beter. Okay, right. Okay, so, ons gaan 'n stel biblioteke gebruik in die projek. Wat jy self gaan skryf en dit gaan 'n sekere patroon volg. Daar is dikwels kry jy 'n probleem in sagteware, jy wil groot sagteware maak. Jy weet nie waarom om te begin om dit in 'n biblioteek op te breek nie, kleiner dele op te doen. So daar is 'n oplossing daarvoor. Dis 'n boek wat iemand geskryf het. En die boek se naam is Design Patterns. En dit sê vir jou dat as jy hierdie probleem het, moet jy hierdie patroon gebruik. En as jy hierdie ander probleem het, moet jy 'n ander patroon gebruik. So dis 'n baie beroemde boek. Ek is te lui om dit self neer te skryf, so kom ons kyk dit op die YouTube. Design Patterns. Moet kyk of dit op Wikipedia is. Software Design Pattern. So dis 'n boek wat omtrent so 1990 uitgekom het en o aarde, ek dink ek het my internet is al weer toe.
Nou wil my internet, daar's hy oop. Okay, en kom ons kyk gou of ek Okay, dis baie nuttig, regtig. En baie mense gebruik dit aan mekaar, maar hierdie is soort van die idee van 'n design pattern en wat ons eintlik wil hê is hierdie boek. So hier is die boek. Dan sê oh come on, give me a break. Kan ek dit groter maak? Is my Google Hangouts nog aan die gang? Ja, okay. Kom ons kyk gou hier. Anyways, daar's die boek. Dis hy, pragtig. En dit is geskryf deur wat genoem word Gang of Four. Dis 4 ouens wat dit geskryf het. Eintlik kom die idee van die boek van 'n baie ouer boek wat in die 70's gepubliseer is oor argitektuur. As jy 'n stad ontwerp, het jy altyd probleme. Jy wil hê karre moet kan rondry. Hoe doen mense dit? Wel, daar's standaard oplossings daarvoor en hulle het hierdie patrone wat jy in argitektuur kry, probeer klassifiseer. En hier het gesê, wel sagte ware is amper net argitektuur. Ons probeer iets bou, so kom ons skryf 'n boek wat die patrone in sagte ware lys. En een van die belangrike patrone waarna ons gaan kyk, sy naam is MVC. Kom ons skryf sy naam neer. MVC. Dit staan vir 3 biblioteke wat jy skryf om jou program te implementeer. Die eerste biblioteek se naam is Model. En dis die model van die data, van die probleem wat jy kan oplos. So in ons projekgeval is dit die model van die bord. Dis die voorstelling van die bord en al die blokkies en al die operasies wat ons op die bord kan doen. So die model is basies al ons data en ons operasies. Kom ek skryf maar Engels en praat Afrikaans. Okay. View, V staan vir view. View staan vir V. Nee, V staan vir view. En dit is, as ek op enige stadium vir die gebruiker moet wys, hoe lyk my data, hoe lyk my bord op die oomblik, dan gaan ek my view biblioteek gebruik om dit te doen. Hy gaan statiese metodes in hê. So, jammer, een stapie terug. Hierdie data is basies globale veranderlikes. Sorry, ek gaan net oorskakel na Engels toe. Globale veranderlikes in die klas, in die biblioteek. En hierdie operations is my statiese metodes of funksies. Maak ek my taal op. My biblioteek gaan ook metodes hê, maar dit gaan alles metodes wees wat my model lees en sê, ek weet niks van hoe die bord lyk nie. Die view weet absoluut niks van hoe die bord lyk nie. Maar hy kan vir die model vra, hoe lyk die bord nou? Vertel my van die bord. Geef my 'n lys van al die blokkies en dan koördinate. Of geef my 'n lys van die spelers se naam, die spelers naam. Of gee my 'n lys van die spelers se huidige skoor. Of geef my die tyd aan wat die speler al speel. Dit sit alles in die model. Alle data sit in die model. Die view weet niks en hy vra net vir die model, geef my daardie inligting aan en die view weet hoe om dinge voor te stel op die skerm. En laastens, die C staan vir controller. Hy het ook operasies. As die gebruiker iets wil verander, as die gebruiker sê maar 'n blokkie wil rondskuif, dan sê hy vir die controller, skuif maar die blokkie rond, en die controller weet hoe om die model aan te pas, om die blokkie rond te skuif. So, ons kry so 'n model waar, ons kry so 'n raamwerk waar daar's 'n model, en hy word vertoon deur die view, en hier is die gebruiker, wanneer julle kan dit sien nie. Dit is skeef. Dit is reg.
Okay? Hier is die gebruiker. En die gebruiker sien dit. Okay? So die gebruiker sien die view. En die gebruiker gee opdragte aan die controller. En die controller opdateer die model. So die gebruiker praat nooit met die model nie. Die model sit aan die ander kant en dis 'n voorstelling van my data, van my bord, van my game of van my databasis en ek praat net met Google. So as dit ons Google toepassing was, sou die database sou hier gesit het. Dit sou ons model gewees het. Hy hou al die inligting. Die read query sou hier gesit het. En die display results sou in hierdie biblioteek gewees het. Display results. So in ons toepassing, in ons kode wat ons geskryf het ons 'n aparte module gehad, 'n aparte klas gehad, 'n aparte komponent gehad wat database voorgestel het en dit was database.java. Kom on ja, database.java. En ons het hierdie twee goeie saamgesit. En google.java. Maar eintlik, volgens die model, die MVC, waar ons hierdie controller patroon, moet ons eintlik ons view en ons controller skei. So dit was eintlik 'n slegte ding wat ons gedoen het, of wat ek gedoen het, as eerlik is, om dit alles in google.java te sit. Eintlik moet hulle geskei wees. En die rede daarvoor is belangrik, want julle gaan dit nodig hê om dit te skei. Die rede daarvoor is dat as ek in een deel van my projek die bord wil vertoon op die skerm, die grafika, dan het dit een tipe view nodig. So ek het 'n view nodig wat grafiese opdragte kan genereer gebaseer op die data in die model. Ek moet basies standaard rol gebruik om te teken. Maar as ek in 'n ander modus is van die projek, moet ek op die skerm met system out 'n printbaar 'n teksvoorstelling van my bord kan vertoon. En dan het ek 'n ander view nodig. En niks het verander in Barrel nie. En eintlik produkte verander in controller ook nie. Al wat moet verander is dat my view vervang met 'n ander klas. En dieselfde is waar vir controller. Een van my controllers moet input van die muis af kan lees om te sê trek hierdie blokkie rond. En nou daardie muisopdrag kan gebruik om die model op te dateer. En waarskynlik sal ek daardie controller saam met my grafiese view gebruik. Want dit help nie ek trek met die muis iets rond in 'n teks nie. Maar my ander controller moet opdragte van 'n leer af lees en die model opdateer. So hierdie ander controller weet presies hoe om 'n leer te lees, hoe om die leer se inhoud te interpreteer en hy gebruik dit om veranderinge aan my model te maak. En daardie controller kan ek waarskynlik saam met my grafiese model en my teksmodel gebruik. So vir die projek gaan jy basies een model skryf met die bordvoorstel en waarskynlik twee controllers, een om die leeropdragte te lees, een om die muisopdragte te lees en twee views, een om die die bord grafies te vertoon en een om dit met teks te vertoon. Kom ons teken gou dit. So. Wat gaan jy okay, dis nie 'n reël nie. En daar's 'n paar reëls oor die ten minste die skeiding moet maak tussen die model en die res van die kode. Maar tot 'n groot mate is jy vry om te implementeer wat jy wil vir die projek. Maar een moontlikheid
Net in geval ek later vandag aan 'n RW1 moet gee. Een moontlikheid is om te sê, okay, ek gaan die volgende Java les skryf. Ek gaan skryf, wel, ek het 'n model nodig. So, ek gaan 'n Java les skryf wat se naam is board.java. En hy gaan my bord voorstel in al die blokkies en ook inligting soos die speler se naam, die speler se score, waar die speler op die level is, watter level die speler op is. En gaan hy inligting hê oor die verskillende levels. Ek dink amper nie so nie. Ek dink ek sal my levels ergens anders te sit. Sodat die board.java kan een ding doen en net daar een ding. Hy stel die huidige staat van die game voor. Net die huidige staat. So ek kan 'n klomp dinge dink wat ek operasies wat ek in hierdie bord kan dit. Byvoorbeeld, ek gaan een of ander operasie hê soos get board. Okay, maar wat gaan dit terugstuur? Wel, een of ander inligting oor wat op die bord aangaan. Dit is dalk te generies. Who knows? En hy gaan 'n operasie dalk hê soos move block. Ek moet waarskynlik vir hom sê watter blok om te skuif, so een of ander bloknommer en een of ander skuif. En hy gaan waarskynlik niks terugstuur nie. So hy gaan net 'n void instuur. So as ek begin om my projek te beplan, kan ek soort van beplan sonder om kode te skryf op papier. En ek begin beplan wat gaan ek hê en watter operasies gaan hulle ondersteun. So dis my model. En dan vir my view gaan ek waarskynlik 2 Java layers hê. Een wat se naam is graphical, kom ons noem dit graphical. Kom ons noem dit GUI.java en kom ons noem dit text.java. En dan het ek 'n controller nodig. So as jy regtig begin groot sagteware skryf, is daar allerlei konvensies oor wat jy die goeders moet noem. Sommige mense bring aan dat jy altyd skryf board view, board model, en GUI view, en text view. En by die controller, dat jy altyd skryf, skryf ek op die skerm, kom ons noem hierdie 'n file controller. Daar's hierdie konvensies. En kom ons noem hierdie 'n mouse controller. Kan julle sien dit? Okay. So, my huidige beplanning is dat ek hierdie 5 roottekens gaan skryf. En wat ek elke keer kom nie, maar ek kan al begin om sit van te raai watter kode ek gaan skryf, watter metodes ek gaan implementeer vir elke rooteken. En dan, hoe gaan ek alles in mekaar vasstapel? Ek gaan waarskynlik nog 'n Java klas skryf. Onder neer. Ek gaan waarskynlik 'n Java klas skryf wat iets is soos public class push me. Ek wil min as moontlik kode in elke metode skryf, en in elke klas. So ek hoop dat push me hier gaan inpas. En ek hoop eintlik dat al die metodes in die klasse wat jy skryf ook in so 'n stukkie papier gaan inpas. Maar dalk sal ek 'n bietjie klein moet skryf. Dalk ook nie. Public static void, ek dink al in die vorige woord, my volgende woord. String args. Okay. So ek gaan net hierdie my metode hê. My push me game gaan niks doen nie. Hy gaan net hierdie ander biblioteke gebruik. En dan op een of ander magiese manier
gaan hy uitfigure wat is die mode. Daar's 2 modusse wat jy vir die game moet skryf. Een in teksmodus waar hy leers moet lees en 'n ander ene in grafiese modus. So ek gaan waarskynlik hier 'n if hê wat iets sê soos mode iets. Dan gaan hy die teksmodus gebruik en else gaan hy die grafiese modus gebruik. En as ek in die teksmodus is, gaan ek hierdie biblioteek gebruik, file controller en teks en my model. So waarskynlik gaan ek dinge skryf soos model.initialize net om die beginbord op te stel, dalk iets in daai lyn, en dalk iets soos file controller .read file en een van 'n leernaam en file controller gaan daai leer lees en vir die model sê sit 'n blokkie daar, sit 'n blokkie daar, sit 'n blokkie daar. Ek lees alles uit hierdie leer uit, die leer staan na watter blokkies waar moet kom. Onthou julle daarvan. Dit staan maar op die webwerf. Nie alles is op die webwerf nie, maar ten minste is dit al daar. Daar's hierdie leer formaat wat so lyk, wat my file controller moet lees en verstaan, wat hierdie bord opstel. So dit is wat hierdie funksie waarskynlik gaan doen. En dan moet hy ook 'n klomp commands execute. So file controller .execute. En hy moet dit ook van 'n leer af lees. So, soms raak die middleware controller 'n bietjie kompleks vir mekaar, maar in daardie leer is daar 'n klomp opdragte wat sê hoe jy blokkies te skryf en een opdrag wat sê vertoon die bord op die skerm. En as execute file daardie opdrag lees, moet hy vir die view laat weet dat hy dit op die skerm moet vertoon. En basies in my ander modus waar ek grafies werk, gaan ek rowweg dieselfde doen. Model.initialize check. Ek gaan waarskynlik hier iets anders doen. Ek gaan waarskynlik hier begin deur vir die view te sê display. En dan gaan die gebruiker iets op die skerm doen. Byvoorbeeld om die muis te skuif, so die controller. Okay, so jammer, ek vra verskoning. Ek het nou geskryf view, maar ons het 2 views, nee. Vir file controller het ons hierdie leer gebruik en die teks, hy geroep vir teks om die ding te vertoon, almal gebruik vir bord. Oh damn, ek is jammer, ek vra verskoning. Ek is heeltemal in mekaar. So daar's nie model nie, ons het dit genoem board.java. So hieronder moes ek geskryf het board. Dis my model se naam. So, in my teksmodus is dit board wat ek opstel en hy gebruik vir file controller en file controller gebruik vir die text view om iets op die skerm te vertoon en aan die ander kant moet ek ook my bord initialiseer. Hy gebruik hierdie GUI view. So hierso gaan waarskynlik staan GUI.display. Vertoon die bord vir die gebruiker. En dan is dit die GUI controller, die mouse controller wat moet wag vir 'n opdrag van die gebruiker om die muis rond te skuif en hy sal die model verander en vir die view sê teken 'n nuwe bord. So die laaste opdrag hier sal seker iets wees soos mouse controller .start of respond to inputs of wat ook al. Julle is baie stil, julle lyk baie geskok. Kom ek sê net 'n paar mense wat sonder geskok word. Julle baie geskok. You look very surprised. Shocked. Are you okay? No, what is this wrong?
Are you okay? Are you listening to the interpretation music? Oh. Who else? Everybody look calm. Everybody stay calm. No panicking. Het jy enige vrae oor hierdie wat ek alles verduidelik het? Geen vrae. Dis baie slegte nuus. Dit beteken dat of jy verstaan dit perfek en eintlik jy tyd mors nie te veel, of jy verstaan dit glad nie en kan nie eens enigiets dink om te vra daaroor. Dis is hoe vreemd vir julle is. Ons het baie vinnig probeer. Ek bedoel 4 weke gelede kon van julle skaars die rekenaar aanskakel. En nou is ek besig om te praat oor hoe maak jy groot sagte ware en watter patrone gebruik jy, al sulke goede. Hierdie week is 'n bietjie chaos want Dirk en ek en van ons ander dosente en van ons ander demies, van ons demies gee 'n kursus vir studente by Kaput, by die Cape Peninsula University of Technology. Ek kan met Kaput, hulle hou nie af van as mense dit so doen nie, maar dit is net seafood, like, kom ons met seafood. Ek dink dit is hulle hou daarvan. In Kaapstad is daar baie werk vir ontwikkelaars, so developers. Mense wat hulle so 'n probleem vir kan gee en wat sulke oplossings kan uitdink en dit dan kan implementeer en dan die werk kan doen. Daar's baie maatskappye wat werkers soek en hulle beklein werkers. Die stad van Kaapstad het besluit dat een manier om dit aan te spreek is om mense te vat wat reeds 'n graad het in bosbou en hulle te upskill, om hulle te leer om te programmeer. Want hulle sal dalk nie die volgende Google kan uitdink nie, maar hulle sal wel sulke kode kan implementeer ten minste, dalk kan dit selfs nie werk nie, maar hulle kan weet genoeg te implementeer. So, daar is hierdie 6 maande kursus wat die stad aanbied vir mense met graad wat reeds bestaan, wat nou wil inbeweeg in IT, en hulle kry baie aansoeke daarvoor, en 'n deel van die proses is om hulle in die eerste week net uit te filter. Wie het die talent om wel IT te ontwikkel? Wie het die talent om 'n developer te word? En wie het geen kans? Wie sukkel so dat hulle nie dit gaan doen? So in hierdie eerste week bied ons 'n brugkursus aan, basis, 'n bootcamp, waar ons hulle leer dag 1 assignments, dag 2 ifs, dag 3 whiles, dag 4 arrays. En dan evalueer ons hulle en kyk, tel hulle enigiets op. En ons verwag nie dat hulle baie vinnig kan programmeer of baie goed met kan programmeer. Ek hierdie omskakel. Dit meer met my. Dis nie dat ons verwag dat hulle kan uitstap en Java perfek kan ken nie, maar dit gee ons 'n kans om vir hulle om agter te kom wie van hulle weet wat. Eendag is dood. So, en dan kan ons nog skade weer. Maar dit lyk sleg op die skerm. Ek sal net doorskakel. Okay, so daai ouens probeer baie vinnig. En hulle is baie verbaas. Maar hulle kom reg. Dag na dag sien jy dat die eerste dag huil hulle want hulle moet assignments skryf, hulle moet Fahrenheit en Celsius omskakel met 'n formulietjie wat ons vir hulle gee. En as van die mense wat dit nie kan doen nie en huil en wil ophou. En die volgende dag moet hulle begin om if-stellings te skryf. En dan, daai volgende dag sê hulle, gister was so maklik. Nou het ek daarop terugkyk, was gister eintlik triviaal. En dieselfde is waar vir julle. As julle in julle tweede jaar kom en dit R1 te kyk en sê, dit was net eenvoudig te maklik. Ek kan nie glo ek enigstens van my gesukkel. En van julle sê, ek weet van julle weet dit. Ek kan al programmeer en ek sukkel glad nie, hierdie kursus verveel my. Maar die toetspunte is nie heeltemal so hard nie. So ek sal nie te hard sê as ek is nie. Maar ek weet hulle gaan beter in die volgende toets, Vrydag se toets. Ek weet dit, ek kan dit net aanvoel. Ek het hierdie sterk gevoel, julle gaan baie goed doen. Volgende jaar gaan hulle sê R1 is baie maklik, maar julle gaan sukkel met RW2 en wiskunde 2. En dan jy moet wiskunde deurkom asseblief. As jy enigiets inkom wiskunde deur. En in jou derde jaar gaan jy terugkom op RW2 en wiskunde 2 en fisika 2 en wat jy wil doen en sê, dit was die maklikste goed nog. Ek kan nie glo nie. So julle kyk nou sekerlik almal terug na matriek en sê dit was eintlik baie triviaal. Né? Wie het matriek gedoen? Maar 12.
Daar is soms mense wat dit nie gedoen het nie, of maak asof hulle dit nie gedoen het nie. Okay, so ons weet almal dit is nou triviaal. Daai wiskunde was so pateties maklik. Ek is moeg. Kom ek wys julle 'n video, dan moet julle huis toe gaan. Het ek video's om te wys? Ek het moontlik al my video's vir julle gewys wat ek hier het. Ek het al dit gewys. Het ek vir julle dit gewys? Die gimnas? Ek dink ek het enigiets wat ek nog nie vir julle gewys het nie. Ek kan vir julle dit wys, dit gaan oor moderne sagteware. Okay, right, ek sal vir julle volgende maandag 'n smart video wys. Iets spesiaal. Okay, right, kom ons op.